Wat hierdie aanbieding vandag anderster gemaak as al die ander vorige is, is die feit dat ek oor iets anderster gaan praat as religie. Nadat ek hierdie goed vir jou gesê het, gaan jy miskien graag religieus wil word. So, oh God, kyk net wat een moeilikheid is ons of iets soos dit. Maar andersins is dit baie gewone praatjie. Dit is soos die praatjies wat ek gewoonlik by Congres nog goed aanbied. Dit is nou die wat ek nie by UNISA doen nie. UNISA se theologie of religie departement. Nou betek in my nale Congres toe uit. Hierdie gaan dan juist oor klimaatsverandering. In lees daar praat ek baie oor klimaatsverandering. Wat vir my nou baie ironies is, is ek praat al die laaste 40 jaar oor klimaatsverandering. Onder julle die praatjies wat kan gebeur het, Ragnarok, die oorlog van die einde van die tyd, en die vloek van Prometheus, dit alles is gaan oor klimaatsverandering. Maar vandag weet een bietjie meer mense daarvan, want ons het nou hierdie ikoontjie wat vir ons voorloop, Greta Thunberg, wat vir ons nou voorrang maak. En allemaal let op wat sy sê, want sy is een kind. Maar die volwassenes het, vooral mense vir my, stem jy saam met Greta Thunberg? En dan sê ek, dit is nie die rechte vraag, en die vraag is, stem jy saam met my? Want ons het nog al die tyd dit gesê, en sy herhaal wat ons gesê, jy weet, dit is nie, sy het dit nie opgemaak nie, sy sit nie by die huis en maak hierdie goed op nie. Sy herhaal net wat wetenskapelik is vir die laaste 40 jaar gesê. Nou vandag gaan ek een bietjie gesels daar hoor, en dan juist, wat het die regering gedoen in Suid-Afrika? Wat doen ons in Suid-Afrika? So, die praatjiese titel is van Ontkenning tot Wanhoop, Suid-Afrika en Klimaatsverandering. En ek bou die thema, of ek het die titel gebou of gekry, uit hierdie stelling wat Al Gore gemaakt het, in sy boek The Inconvenient Truth, of die documentaire wat gemaakt het. Hy het gesê, there are people who go straight from denial to despair without pausing on the intermediate step to actually solving the crisis. So eers is daar mense wat allemaal ontken dat klimaatsverandering plaasvind, en dan tweedens, as het gebeur, dit moontlik deur iets anders gedoen word as deur die mens, nou, dat ons nog steeds nie skuldig is of iets kan doen omtrent nie. En dan, as jy nou vir hulle verduidelik hoe erg het is en hoe ver het gevorder het al, dan val hulle dadelik in hierdie totale depressie en kan niks verder doen omtrent nie. Maar nergens is daar wat sê, oh, miskien moet ek net bykie minder kracht gebruik, of bykie minder rondrits, of minder goeders koop, of wat ook al. Niemand is bereid om daai opoffering te maak. En dis maar, jy weet, ek denk deel van die mens, en sê dink in Krakatoa. Wie wil in Pompei bly, as Krakatoa heel tyd begin goed uitspoeg, lava, en as, en aardbeving, sake dag, maar my goeikies, ons huis, en alles dingiekies, nou ja, jy gaan daarmee bly, tot jy doodgaan. En dan, wat dan? Nee? En tel die opinie ook my nie meer verder nie. So, die ontdekking van prehistoriese ijstijdperke, eeuw gelede al, die wetenskapelikes het ons op hierdie, het vir ons die begrip van klimaatsverandering oopgemaak in die wetenskap. So, ons het wetenskapelikes toe al begin dink, dat een verhoogde koolstofdioksied in die atmosfeer, die tot massa-uitstervings kon gelei het. So die ons het daarover begin gepraat en mense het ook begin kyk na tekens daarvan in die geologie, waar hulle dan die smoking gun korrelatie kon trek. So koolstofgas was een van die goed wat hulle gekyk het en dan ook methaan, want daar is ook vermoede dat methaangas in die atmosfeer dan ook tot een kweekhuiseffect sou kon gelei het. En dan sien ons ook in tydperke, geologische tydperke, dat daar nie poolkappe was nie. Hier in die Jura tydperk was daar nie ijskappe op die pole gewees nie. So die seevlak was baie hoër gewees. Dit was een vlak see wat oor die middel van Amerika geloop het. En ons kry mosasaur fossiele daar in die middel van Amerika, wat in die see geleef het, byvoorbeeld. So dit is die type ding wat jy sal verwag as die poolkappe smelt. Nou wat het aanleiding daartoe gegeen, dit is waar jy ons nou vreselijk gedebatteer het. Maar al hoe meer bewys het toe voorgekom dat mense hier so in die 1960s al begin besef het dat mense klimaatsverandering veroorzaak. En dit het gekom, een van die eerste bewys daarvan was gevind toe mense begin navorsing doen het oor
radioactieve koolstof wat gebruik kan word vir datering. Mense toe begin monsterkies oorals neem om te dateren. En toe kom hulle achter, maar wacht een bykie, alles is bedek met een patina koolstof vanweer die vuur wat mense maak in industrie en motors en so en voort. So hier in die 1970s het wetenskaplikes reeds die erns van klimaatsverandering ingesien en die eerste World Climate Conference in Geneve gehou. Dit is in 1979. Dit was door 350 specialisten van 53 landen bijgewoond en daar die ons na mekaar warm gepraat. Ek wil nou nie, as dit gestream word, toevoeg wat ons normaal gebruik hier so nie. Nou, hoekom ek hierdie aanmerking maak, is omdat niks gekom het daarvan nie. Wetenskaplikes kan mekaar makkelijk oortuig van hierdie goed. Want wetenskaplikes kan insien, hier het ons die bewys, jy kan sien dit en dit is my afleidings van hierdie data wat ek het. En al die wetenskaplikes stem saam. Maar die mense gaan aan asof niks gebeur nie. Jy moet nou hierdie inligting uitkry, dat besluitnemers kan jou help om hierdie te beheer. So, by die congres was die effect van klimaatsverandering bespreek, en die vergadering het die verklaring uitgereik en wat die beroep op regeringswereldwijd gedoen het om die mensgemaakte klimaatsverandering te staak vir die wissel van die mensdom. En hierdie laat vir my baie dink aan 'n baie onaangename gesprek wat ek met 'n mede-paleontoloog gehad het so omtrent 3-4 jaar gelede. Ek sal selfs sy naam noem, John Anderson. En die ou was ontvraagd oor klimaatsverandering en hy is 'n slim man. Ek weet hierdie word gestream, nee, so hy kan hoor, ek sê hy was 'n slim man. Nee, maar ek en hy sit aan verkeerde kante van die vuur rondom ons houding na eens, want ek het een baie fatalistische houding rondom hierdie, want ek kan sien niks gaan werk nie, alles gaan verkeerd uitdraai en ons gaan doodgaan. En ek vertel hierdie story al lang al, nee, my story van die Ragnarok, die oorlog aan einde van tyd en al die goed, nee, verduidelik ek hoekom ek denk dat ons nie dit sal kan stop nie, en die mense mentaliteit is net so gemaakt, dat ons nie kan weer uit ons foute nie, en ons is moedwillig, en eie gerechtig, en al die goedes gaan ons knie halter om ooit een oplossing van ons probleem te kry. So, ek het, saam met my fatalisme, het ek so baie, ek kan mis een morbide sing van humor, maar dit is eindelijk baie snaaks, om te sien hoe al die lemmings hardloop na die rand van die kraan, sal gaan af, merk, jy kan nou voorstel en sê, stop jylle ons, daar is een krans, en dan sê, wat weet jy, evolutie bestaan nie, jy weet van wat ook al. Dieselfde ons wat, interessant genoeg, klimaatsverandering verwerp, wat ook evolutie verwerp. Dit is een interessante groep mense, oor die algemene achterkom, daar is een groot sterk korrelatie tussen die twee goed. Nou kan ek maar net op sy staan, ek gaan nie verantwoordelikheid vat vir hierdie lemmings nie. Dit is nie my lemmings in die eerste plek nie. En daar hardloop hulle, nou wat kan ek doen? Ek sta maar een kant en ek lach so'n bykie vir hulle. Maar dit is nie baie snaaks, dit is net morbied snaaks. En hierdie ou verloor om self heel te maal, omdat ek hierdie houding het. Hy sê, maar jy moet iets doen, jy kan nie, hoe staan jy daar en lach? Dit is so ernstig, ek sê, ek weet dit is ernstig, nee, maar ek lach maar vir jou wat hy is op poging om een verskil te maak. Hy sê, ek sê, van wat ga jy doen? Hy sê, nee, ons moet met die regering praat. Ek lach nou op daarover. Want dit is eindelijk waar die story gaan, my aanbieding gaan eindelijk oor hoe belaglik het is, dat ons praat oor voorraai aard. Nee, maar ons kan nie eerst die elektrisiteit aanhou vir voorraai aard nie. Is dit nou nie absolute bewys van hoe pathetisch vir toe ons pogings gaan wees in hierdie land nie. Goed, toe word daar een tweede World Climate Conference gehou in 1990. Dit was nou door 747 specialiste van 116 lande bygewoond. So dat is omtrent dubbel die hoeveelheid, wetenskapelik is nou. Maar allemaal een lekker congres hou. En julle weet natuurlijk wat die woord symposium beteken. Symposium en congres is amper die selfde ding. Maar die Griekse symposium is waar een klomp filosofe by mekaar gekom het en dan een partijkie gehou het en gedrink het. So niks het slim met daai ook seker voortgespreid nie, nee. Daarna was daar vir 2 dae, en dit is nou belangrik, vir 2 dae daarna was daar ministeriële besprekings uitgevoer of gevoer
wat deur 908 deelnemers, onder andere staatshoofde en ministers van 137 lande bygewoon is. Nou dit is belangrik, want hier is nou die besluitnemers, wat nou kom gesels oor hierdie dag. Die gebrek aan verbindings van die ministeriële verklaring was echter teleurstellend, alhoewel dit die eerste stap in die rigting van klimaatsverdrag is. So nou kom die regerings nou by en ons sê, joh, ons sien julle het 'n probleem. Buiten die Amerikaners het nooit iets wou onderteken nie, want dit sou bedoel dat hulle ekonomie 'n knak sou vat, want hulle ekonomie is gebaseer op steenkoolbrandende, energieverbruikende industrie. Die impak van klimaatsverandering op die natuur het oor die dekade wat op die World Climate Change Congress nummer 1 gevolg het en die onvermoë van regerings om mensgemaakte emissies te bekamp, soos die eerste World Climate Conference aanbeveel is, was een oënskou geneem en hulle besef dat alles wat hulle gesê die vorige dekade het net op doel oor geval niks het daarvan gekom het. Nou praat die ons nou verder daarover, so is net warm lucht wat hierdie ons maak. Geweldig baie, so wat natuurlijk ook tot die koolstofvoetspoor bygedraai. Die konferentiese hoofdoel was om die Wêreld Meteorologiese Organisasie en die Verenigde Volke se omgewingsprogram te bespreek en beleidsriglyne voor te stel. Die specialiste het een sterk bewoorde verklaring uitgereik. Hoe stop jy 'n oorlog met 'n sterk bewoorde verklaring? Dit het nog nooit gewerk, he. Maar ten opsigte van, jy kan sien nie ons hart is in die rechte plek. Die rol van kweekhuisgasse in klimaatsverandering, die belang van klimaatsinligting vir volhoubare sosiale en ekonomiese ontwikkeling, die prioritisering van klimaatnavorsing en moniteringstelsels, die opvoeding van die publiek ten opsigte van klimaatsverandering, die impak van klimaatsverandering op waterbronne, woude, landbou en kos, oseane, visserye en kusgebiede, die noodsaaklikheid van die verandering van energieopwekking en verbruik, die impak van klimaatsverandering op grondgebruik, stedelike beplanning en gesondheid, die gevolge van klimaatsverandering op volhoubare ontwikkeling, en soos julle weet, 20 jaar later, 30 jaar later, want dis 1990, het niks van hier goed gebeur. Een verklaring was uitgereik oor klimaatsverandering wat in die 21ste eeuw verwag sal kan word. Nou hierdie ons extrapoleer en sê, kyk, as ons aangaan met hierdie, gaan ons soveel koolstofgas in die atmosfeer hê. As dit gaan gebeur, gaan die poolkappe begin smelt. As dit gebeur, so hierdie ons voorspel al die goed, reeds lang voor die tyd. Die werkgroep het gewaarsku dat as daar nie drastiese stappe geneem word om koolstofvrystellings te bekamp nie, die gevolglike klimaatsverandering die grootste impak op die natuur en samelewing in 10.000 jaar sal hê. Die konferensieverslag het onder andere die stichting van 'n globale klimaatsobservasiesisteem aanbeveel. Verskeie voorstelle was gemaak ten opsigte van kos, water, energie en landgebruik in die lig van klimaatsverandering. Van die belangrikste deurbrake by hierdie kongres is dat die klimaatsverandering konvensie wat in Kyoto protokol in die Parys ooreenkoms toegelei het, wat toe deur daai lande onderteken was. Dit was een van die belangrikste uitkomste gewees van dit. Die konvensie op biologiese diversiteit was ook by die aardberaad geopen, wat dit ten doel stel om natuurlike ekogebiede te bewaar en ekonomiese groei te stuit. Die derde World Climate Conference was in Geneve in 2009 gehou. Die tema was klimaatsvoorspelling en inligting vir besluitneming en die visie was om 'n internasionale raamwerk vir klimaatsdienste daar te stel wat wetenskaplike klimaatsvoorstellings en inligting met die bestuur van klimaatsverwante risiko's en geleenthede koppel om aanpassing by klimaatsverandering in beide ontwikkelende en onontwikkelende lande te ondersteun. Die grootste groep wêreldleiers in geskiedenis het by die klimaatskonferensie in Parys in 2015 vergader. Nou dis interessant, so met ander woorde, jy kan sien hoe die ding verpolitiseer word. Eers is die wetenskaplike was nou worry oor goed, en nou is dit die ander ens wat nou praat met mekaar. Maar jy kan sien, elke ou probeer sy land laat voorloop en ontwikkel ten spuite van dit, ten koste van ander, nog steeds. President Hollande het geopen met die woorde, "Never have the stakes of an international meeting been so high since what it is at stake is the future of the planet, the future of life itself." Nou, dit klink mooi, en want jy kan ook sien hoe kom hierdie ons ingestem word door mense, want hulle het die woorde, of hulle het miskien een goeie scriptwriter, wat ons in Zoom al baie opgereken het.
as so wat nie goed getalle in is nie. Want hierdie ons dink partykeer self nie hierdie slim goeders uit nie. Dis die ouer vir hom dit skryf. Die eerste minister van Indië, Narendra Modi, het gesê, "We want the world to act with urgency. We want a comprehensive, equitable and durable agreement in Paris, which must lead us to restore the balance between humanity and nature and between what we have inherited and what we will leave behind." Mooi vervleelde woorde. Kennis van die Verenigde Volke se klimaatsverandering studiegroep het afgelei dat die keerpunt vir klimaatsverandering 2 grade is. As ons verby 2 grade temperatuurstijging gaan, dan gaan daar een hele domino effect van vernietiging in die natuur plaasvind. So vermoed ons. Dan sal die natuur verby een punt gaan wat ons het kan rehabiliteer. En dan sal het soos net soos een avalanche van een berg af neek. Wanneer die ekologie onherstelbaar beskadig sal word en skade onontkeerbaar sal wees. Met ander woorde, die Parys klimaatsverandering beraad van 2015 sou die keerpunt wees waar nasies, vooral ontwikkelende lande, sou onderneem om hulle koolstofgasvrystellings drasties te verminder. Maar soos die beraad aan die gang gekom het, het duidelik geword dat hulle ondernemings wel, dat talle ondernemings wel ingestroom het, by verre nie genoeg sou gewees het om die gety om te keer nie. Die afleiding was gemaakt dat as al die ondernemings by mekaar getel word, die temperatuur tot ongeveer 2.7 grade sal styg, desondanks. Sommige kenners reken dat het so hoog soos 3.6 grade gaan styg. En wat baie belangrik is, is dat 2 van die nasies wat die meeste koolstofgas produseer, namelijk Amerika en China, geweier het om het te teken. Ons het skaars 'n dekade oor om iets hieraan te doen, waarna dit te laat sal wees om enigiets te doen. Die Britse eerste minister David Cameron het by die beraad gevra, "Not what we need to succeed, we all know that, but what we would have to say to our grandchildren if we failed. We would have to say it was all too difficult. They would reply, what was it that was so difficult when the earth was in peril, when the sea levels were rising in 2015, when the crops were failing, when the deserts were expanding? What was it that was so difficult?" By hierdie vergadering het duidelik uitgekom dat regerings en groot besighede en mense oor die algemeen al die waarskuwings wat ons tot dusver uitgereik het geïgnoreer het. Die effek van klimaatsverandering is nou wêreldwyd sigbaar. Val die bosbrande, hittegolwe, riviere en mere wat opdroog, reuse storms, hongersnood en klimaatsvlugtelinge. In die laaste 14 jaar het die temperatuur wêreldwyd rekordvlakke bereik. Die vrome praatjies van regeringsamptenare by die kongresse het nie tot betekenisvolle optrede gelei nie. Elke land storm tot dusver verby elke wetenskaplike waarskuwing en natuurdrempel reglik na die afgrond. Die Suid-Afrikaanse regering maak homself net so skuldig aan lippetaal as die Australiaanse en Amerikaanse regerings. Hulle praat van volhoudbaarheid, maar doen presies die teenoorgestelde. Daar is allerlei omgewingswette en initiatieven en baie dokumente in 'n gepraatery, maar het is duidelik dat ons regering self tot steenkool verbind het, ten spyte daarvan dat alternatief volhoubare energie goedkoper is in vergelyking met steenkool 'n minimale impak op die mense se gesondheid en die omgewing het. Hernubare energie kos byvoorbeeld 62 cent per kilowatt in Suid-Afrika, terwyl die koste meer as 1 rand per kilowatt uur van die nuwe steenkool sag van die nuwe steenkoolkragsentrales is. En daai koste styg steeds, want daai steenkoolkragsentrales is nog nie klaar gebou nie, en ons moet net nog en nog miljarde in dit inpomp om dit funksioneel te hou. En natuurlik was onderhoud nie gedoen op ons ou kragsentrales nie, so hulle val gedurig en hulle moet herstel word, en daai koste moet ook ingereken word. So dit is baie, baie duur om daai ou tegnologie nog aan die gang te hou en die nuwe vrotter tegnologie aan die gang te kry, eerder as wat ons heeltemal oorgaan na volhoubare energie. En almal weet dit is die antwoord, maar daar is soveel politieke belegging in die steenkoolbedryf waar mense, politici en hulle families op die bestuursrade van daar die steenkoolmyne en die kragsentrale en alles sit,
dat ons het nooit zal kan uitkrijgen terwijl hierdie regering in bewind is nie. Dit zal altijd bij ons blijven totdat ons in die afgrond intrek. En ons het nie baie lang oor voor het gebeur het. Die afgrond nie. Suid-Afrika het sy eie klimaatsverandering moniteringsprogram waar goeie en eerlike wetenskaplikes hulle bes doen om die toestand van sake rondom klimaatsverandering in Suid-Afrika te monitor en te rapporteer. Die klimaatsverandering toestand in Suid-Afrika was in die South Africa's first national communication in accordance with Article 12, dat is een lang titel, gerapporteer, maar een mens kan het dus in 2018 gepubliseer. Al hierdie aanwysings is blatant deur die regering geïgnoreer toe hulle besluit het om met die steenkoolkragsentrale voort te gaan en al die ander veiliger en skoner energiealternatiewe eenkant te skuif. Die energiesektor was vir 79% van die kweekhuisgasse in 2000 verantwoordelik in Suid-Afrika en dit het gestyg tot amper 83% in 2012 wat op 'n 25% toename in daai sektor dui. Ons is die grootste besoedelaar in Afrika, nee? En as jy kyk na die hoeveelheid stikstofdioksied, ek gaan later 'n bietjie daaroor praat, wat ons produseer, is dit vergelykbaar per kapitaal, per volume, wat ook al, area grootte, aan dit wat China produseer. Net so interessant het nou met coronavirus, het hulle foto's gewys van China, satellietfoto's, waar daar is altyd so 'n waas wat lê oor China vanweer al die industrie. En met coronavirus het allemaal by die huis bly skielik skoon. So as jy ooit gedink het dat klimaatsverandering nie deur mense veroorsaak word, jy gaan kyk na die foto's, dan sê jy maar wragtig, daar moet 'n korrelasie wees hier. Hierdie klimaatsverslag wys daarop dat daar 'n toenemende afname in reënval in suidelike deel van die land oor die laaste eeu was, veral oor die laaste 40 jaar. Daar was ook 'n noemenswaardige toename in temperatuur in die tydperk 1931 tot 2015. Die temperatuur in die westelike deel van die land het met meer as 2 grade en selfs hoër in die laaste eeu gestyg, met ander woorde omtrent 2 keer hoër as die wêreldgemiddeld. Daar word bereken dat ten die einde van die eeu die temperatuur in Suid-Afrika tot 6 grade hoër gaan wees as wat voor industriële tydperk temperature is. En dit gaan 'n geweldige impak hê op ons kos- en watersekuriteit in Suid-Afrika. Trouwens, hulle vermoed dat die Weskaap gaan verander in woestyn. En daar gaan baie reën val, meer as normaal, oor die oostelike deel van die land. Jy kan al klaar dit sien, en die het ek al jare gelede opgemerk, dat daar meer en meer 'n tendens is dat daar so trog oor Suid-Afrika lê, van die noordweste na die suidooste, oor die land. En dis hoekom dat daar nie meer reën val in die Weskaap nie. In die Weskaap bly heeltyd droog, of konsekwent vir langer tye. Ongelukkig praat mense nog van droogte. Oor die droogte is nou al aan die gang vir 'n lang tyd, en toe reën het so 'n bietjie, nou is dit 'n tweede droogte. En dis nie droogte nie, die reën is nou die anomalie. Dit het gereën in 2015, maar toe nou nie reën nie. Want ons is in die middel van klimaatsverandering. Dit is nie 'n droogte nie. Maak 'n saak wat Bakken sê daaroor nie. So, hierdie klimaatsverandering het reeds geweldige negatiewe impakte op Suid-Afrika reeds op kos en watersekuriteit, gesondheid en biodiversiteit, en dit gaan net vererger, soos die Teewaterkloof dam wat opgedroog het. Wat gaan ons doen as dit nie weer gaan sneeu in Lesotho nie? Dit het laas jaar nie gesneeu in Lesotho nie. Dit is in die Katsi dam is bitter leeg. Onthou, Lesotho reken ook op die Katsi dam. Ons deel die water in die Katsi dam met Lesotho. Maar die Katsi dam is die grootste dam wat water verskaf aan die Vaalrivierstelsel. En sonder dit is daar nie water in Johannesburg nie, of 'n groot deel van Gauteng nie. Want daar is te veel mense wat daar bly en ons het te min van ons eie waterbronne. Wat gebeur as dit nooit weer sneeu in Lesotho nie? Dis nou maar jaar 1. Miskien is ons gelukkig dat sneeu weer hierdie jaar 'n bietjie, miskien nie. Onthou, het Tjaat meer het opgedroog. Dit was een van die grootste mere in Afrika. En dit het eenvoudig opgedroog, net soos die Oeralsee opgedroog het. Jy moet een bietjie gaan kyk na foto's van die Oeralsee. Dan sal sulke vissers kyk wat daar in die woestyn lê. En daai ons het 'n hele visbedryf gehad, want dit was so groot gewees, dat hulle dit 'n see genoem het. Nee, dit het opgedroog. Dit is nie die enigste nie, daar is meer poepoe in Suid-Amerika wat opgedroog het. Daar is talle van die mere wat dis is om op te droog, wêreldwyd.
So dit is, hierdie is nie iemand se droogdroom nie, dit is wat werklik gebeur. Die Suid-Afrikaanse landbousektor is echter geweldig sensitief vir klimaatsverandering en dit speel 'n groot sosio-ekonomiese rol benewens die feit dat dit essensieel vir voedselsekuriteit is. Tans is daar ongeveer 880.000 mense werksaam in die landboubedryf teenoor die 454.000 in die mynbedryf. Met ander woorde is amper dubbel soveel mense in die landboubedryf as in die mynbedryf. So as ons nou kyk hoe boerderye val, is net ons kosproduksie wat ons nie wat belemmer word daar. Dit is mense se inkomste wat waarna ons kyk hier. Slegs 1.5% van Suid-Afrika se grond is van 'n hoë landboukwaliteit en 46% daarvan kom in Mpumalanga voor. Wat is dit dan? Die in die huidige tempo van steenkoolmynery in Mpumalanga word gereken dat 12% van Suid-Afrika se totale hoë potensiaal bewerkbare grond getransformeer sal word terwyl prospekteerwerk op die verdere 14% van die grond plaasvind. Die uiteindelike impak van mynbou op die landbou in Mpumalanga sal langtermyn impak op die voedselpryse en kossekuriteit in Suid-Afrika hê. Teen 2014 was reeds 26% van die landbougrond in Mpumalanga deur mynbou vernietig. En dit gaan net aan, want ons het hierdie kontrakte met oorseese regerings en hulle gee ons geld om daar te kom myn. Maar baie van hierdie myne, dan hoor jy altyd, jy ry, as ek doen baie veldwerk, dan gaan ek hier in Mpumalanga en dan sien ek hier die treine. Dan is daar treine met sommer 40 waans en dan is dit op pad daarso na Richards Bay toe om die vrag, ag die skepe te laai, die vragskepe te laai op pad Indië en China toe, né? Dan dink ek, joh, en dan hoor jy, daar's nou nie krag meer by hierdie kragsentrale is nie, so ons het nou weer kragonderbrekings en goeders, want ons het nie steenkool. En wat doen al die steenkool in my trokke? Dan besef jy, wag 'n bietjie, hierdie myne behoort nie aan Suid-Afrikaners nie. Hierdie is oorseese myne. Die mense wat daar werk, die myners is Suid-Afrikaans, maar die eienaars is oorseese mense, soos een van die groot myne wat huise wat betrokke is in Suid-Afrika is Rio Tinto, wat 'n Australiese maatskappy is. Nou wanneer hulle praat sê maar wie die myn daar op die Limpopo, né? Dan is daar 'n groot polemiek rondom dit gewees en dan het hulle nou hierdie nuusetem op die TV, dan is dit nou Afrikaanse ou wat praat, hy's nou die mynbestuur. Dan weet jy nou niks daarvan nie, want dit is 'n local wat daar praat. Dan vra hulle maar wie is nou die bestuur van hierdie ens, hulle klomp swart ens. Dan ek ja, dis local ens. Maar eintlik is die eienaars van daai maatskappy sit in Australië. Dit is een van die grootste mynmaatskappye in die wêreld. En hulle beheer ongelooflik. Hulle is die eens wat Richards Bay beheer. Hulle is die eens wat ons duine daar uit myn en allerhande goed doen. En hulle het 'n geweldige slegte rekord van hoe hulle mense behandel en die omgewing wat hulle nie restoreer na die tyd nie en alles. En dis hierdie eens wat agter hierdie myne sit. Nie ons plaaslike eens nie. En hulle voel niks vir ons. En die rehabilitasie wat plaasvind is absoluut skrikwekkend. Want wat hulle doen, is hulle stoot net die gate toe. Kyk, baie van hierdie myne in Mpumalanga is ook groefmyne. Dan het hulle nou al die booggrond en klippe en die skalie wat nie steenkool bevat nie, maar nog steeds baie koolstof in het en ook swaalde nie. En wie gooi dan sulke groot dams langs die as jy so op die pad ry, dan sien jy die groot dams langs die pad staan. En as hulle nou klaargemaak het, dan gooi hulle alles weer terug in die gat. Dan gooi hulle booggrond oor wat hulle van die Oos-Afrikaanse kry natuurlik, wat dan gat daar los, want dit is soos cat and rat, nee, jy kan nie van dat piek goed ontslaan raak nie, nee. Dan maak hulle dit mooi toe, dan plant hulle gras daar, dan sê ons gerehabiliteer. Maar dit is nie rehabilitasie nie, want wat nou gebeur is, die hele grondstruktuur is verander. Die hele boonste laag van die aarde is nou verander, tot op die diepte van my myn. Dit werk nou soos French drain. So die water het nie, loop nie normaalweg oor die grond nie. As dit reën, dan sug die water tot 'n sekere vlak om, dit satureer die grond, maar die res van die water loop bo oor die oppervlakte of net onder die oppervlakte. En stadig aan word die grondwater weer aangevul. Want die water syfer nou baie stadig deur die grond en dan deur die verbrokkelde klip tot in die dieper laag en dan vul dit die grondwater aan. Nou het jy 'n gat wat met grys opgevul is, net soos 'n French drain. Die water loop nou binne dit in, en dit lê daar. En vanweer al die steenkool
wat swaal bevat, verander het nou in suur, in swaalsuur, wat stadig deursyfer in die grondwater en by die bron dan nabij, in die valleikie, wat in die rivier invoed, kom in die suurmijnwater uit, met een pH van 2. En dan vernietig dit al die boere, die rivieraafse water, wat hulle moet gebruik vir landbouw, mense kan het water nie drink nie, dit is vir altyd. Voor so lang as wat daar swaal in die klippe is, sal daar suurmijnwater uitkom. En dis wat gebeur. En nie op een plek nie, ons praat nou van een groot deel van Mpumalanga, soos met die tyd helft of 60% van Mpumalanga se oppervlakte wat ons nou kry. 20 van die steenkoolmyne in Mpumalanga is gesetel in vlei lande, in een geval selfs tot binnen die rivier. Wat heeltemal onwettig is, volgens ons regulaties is het onwettig. So voordat jy een myn kan begin, moet jy een impakstudie doen, jy moet een watersertifikaat van waterwese kry, wat amper nie meer functioneer nie, maar net vir een geval, ek noem het nie. In 2012 was er reeds 104 onwettige myn in Suid-Afrika, wat met die seun van die regering voortgaan. In gevalle is politici en hun familielede op die bestuur van die myne of aandeelhouders in die myne. Wil jy vertel van Rommel Poser, nie? Hy kom uit die mynbouwsektor. In meeste gevalle is die myne onwettig omdat hulle nie die nodige impakstudies gedoen het nie of hulle dan, of as hulle het die departement vir omgewingsake dit afgekeer omdat dit een negatieve impak op die ekologie sal hê, of hulle nie een watersertifikaat van het departement van water en sanitasie gekry nie, omdat die myn een negatieve impak op rivier en vleiland in die omgeving sal hê. Die wet is daar, maar die regering ondermyn dit self. Suid-Afrika is echter ook een van die 7 grootste steenkoolproduseerders in die wereld en een van die 5 grootste uitvoerders in die wereld. Steenkool is Suid-Afrika se grootste bron van buitenlandse inkomste naast platinum en goud en bring ongeveer 39 miljard per jaar in die land in. So, as ons na Mpumalanga kyk spesifiek, is Mpumalanga ook die deel van die land wat die meeste mere het, natuurlijke mere. Nee, ons noem het ook as meer te strek. Ironies is die rede hoekom die mere daar is, omdat dit onderlee is door die EK-formatie wat horizontaal afgeset is en wat binnen daar die steenkool en gorrels voorkom. Dit is die enigste plek in die land waar ons al 3 kraanvoels het, waarvan 2 kritische bedreig is. En dit is die plek wat ons wil myn. En hierdie kanker het nie begin met die ANC nie, wil ek ook gesê, dit was in die vorige regeringse tyd reeds, is daar allerhande lippetaal uitgevoer en toch toegelaat, myne toegelaat om daar aan te gaan. Dit is natuurlijk nou soos exponentieel vererger, vanat ons al die contacte in die ooste het, wat steenkoolindustrie het. Satellietbeelde wat tussen juni en augustus in 2018 geneem het, duide op dat Mpumalanga die wereldse grootste stikstofdioksied besoedelde gebied is. Grootste soos in die sterkste volume of concentratie daarvan, en sien as het oor een weier gebied echter. Stikstofdioksied is een gevaarlike gas wat ozon kan vorm. Dit veroorzaak longskade en longkanker. 2200 mense sterf jaarliks weens longsiektes aan die rook van steenkoolkragcentrales van koolstofkragcentrales. Dit is langal bekend dat die Witbank area van die vuilste lig in die wereld het weens die feit dat die meest besoedelde kernkragcentrales in die wereld, jammer nie kernkrag nie, steenkoolkragcentrales in die wereld daar voorkom. Die rehabilitasie, soos ek genoem het, is ook totaal hoe kan my sê, dysfunctioneel, dit werk glad nie. En ek vertel nou net 'n bietjie hoe werk dit. En die effect daarvan is dat die suurmijnwater veroorsaak dat die munisipaliteit nie meer water vir mense kan verskaf nie, en dit lei dan na sosiale oproer. Mense wat plekke afbrand en hierdie service delivery betoging sou en klippe gooi en alles, omdat, en die regering het nie red net hierdie ons, hulle gaan net aan met wat hulle wil, hulle bring net water trokke vir die ons wat klaar daar word in die township. Dit is dan juist een van die grootste probleem wat ons land het met steenkoolmynery,
Want die gesondheidsgevare en omgevingsdegradasie oortree die bepalings van die handves van menseregte. Nou, in die handves van menseregte standaard, dat elke persoon in die land geregtig is om te bly in 'n omgewing wat volhoubaar is, wat nie skadelik tot sy gesondheid sal wees nie. Dat hy toegang tot water sal hê. En die werklik, en die regering ignoreer eenvoudig net al die wette wat hulle self geskryf het. Steekol kragsentrales verskaf 77 van die Suid-Afrika se elektrisiteit. Suid-Afrika is dan ook die land wat die meeste koolstofgas in Afrika produseer. Suid-Afrika is een van die lande met die grootste per capita produksie van koolstofgas in die wêreld. Dit is ernstig hierdie. Alhoewel die voortsetting van die gebruik van steenkool waansinnig is in die lig van klimaatsverandering, die vernietiging van kos en watersekuriteit, die gesondheid van mense, toerisme en die ekonomie, terwyl 'n goedkoper en gesonder en beter en herbruikbare alternatief is, steek die regering al sterk vas en hulle het 'n besluit geneem om nie net met steenkool aan te gaan nie, maar om ons steenkool kragsentrale netwerk nog verder uit te brei. Kusile en Medupi gaan, as dit nou klaar gebou is eendag, onderskeidelik die derde en die vierde grootste kragsentrales in die wêreld wees. Nou, dink 'n bietjie net aan hierdie hubris, hierdie absolute malligheid. Ons is een van die kleinste landjies in die wêreld, maar ons gaan die derde en die vierde grootste kragsentrale in die wêreld hê. Die ander, die eerste en tweede ene is dan in die ooste. Die eerste een natuurlik is in China, maar hulle het een en dan twee is so in 'n ander plek, Myanmar of een van die ander plek in naby China. En dan gaan ons om 3 en 4 in die land. Jy kan sien hier is 'n waansinnigheid hierso. Toe Eskom in 2007 aangekondig het dat hulle hierdie twee monster steenkoolkragsentrales gaan bou, sou Medupi net minder as 70 miljard rand gekos het en Kusile 80 miljard. Die nuutste is dat dit 208 miljard vir Medupi en 239 miljard vir Kusile gaan kos. En die einde is en die ergste is dat dit nie behoorlik werk nie. Eskom glo dat hierdie twee ontwerpfoute ongeveer 8 miljard sal kos om reg te maak. Nou, soos wat Pravin Gordhan een keer gesê het, hy sê, hy wonder, as ek so kyk na hoe die goeders net val aan mekaar van die begin af, is of dit nie dalk ontwerp is om te val nie. Want jy kry al hierdie subsidiaries wat deel is van hierdie, want een ou verskaf trekkerbande, hierdie ou verskaf voerbande, daai ou verskaf vensters, daai ou verskaf dit en dat en dat, en al hierdie ouens is bankies geboetes aanstellings deur die regering. En hierdie ouens is soos bosluise op 'n bees, wat net suig en suig, so veel as hulle kan, omdat dit nie werk nie. Want as dit werk, daai mense nie geld nie. Daar is sterk teenkanting van vakbonde teenoor die alternatiewe energie, want hulle vrees dat hulle werk sal verloor. Dit word as 'n rookskerm deur die regering gebruik om hulle verbeterheid om met steenkool aan te gaan te regverdig. Myne neem wel meer mense in diens as ander industrieë, maar steenkoolmyne het 'n leeftyd van maar 3 tot 5 jaar. En dit is die ding, so jy werk vir 'n ruk en dan is daar niks werk oor vir jou nie. En dan die skade, maar die skade aan die ekologie is veral. Hoor nou hierdie. China het 370 steenkoolsentrales tussen 2002 en 2006 gebou. Met gemiddeld 93 per jaar of 2 per week. Hulle het steenkool nodig en baie. En ons is gewillig om het vir hulle te gee ten koste van ons erfenis. Van ons water en kossekuriteit, ons eie mense. Die spook van staatskampe het nog nie gaan lê nie, en daar is steeds 'n samenswering ten koste van die Suid-Afrikaanse publiek ten voordele van oorseese moondhede. Gedurende sy staatsbesoek in China het president Ramaphosa ooreenkomste met China geteken vir die bou van 'n nuwe 4600 megawatt steenkoolkragsentrale in Limpopo. Dit het gebeur toe die minister van energie sake, Jeff Radebe, sy Integrated Resource Plan afgekondig het, waarin die land sy toekomstige kragverskaffingsplan uitgespel het, en daarin het hy niks van 'n nuwe kragsentrale genoem nie. Kan jy sien, ons eie regering ons verraai. Maar die storie eindig nie daar nie.
Deel van die onderhandeling met China sluit in dat China beheer kry oor minerale in Limpopo, wat hulle dan sal met behulp van verskeie reuse oopgroefmyne gaan myn. Die Suid-Afrikaans is the South African and Metallurgical Special Economic Zone is geproklameer deur die regering rondom Messina. En hulle gaan dit in vennootskap met China ontwikkel. Kroom, yster, silikon, nikkel, kalksteen en steenkool gaan hier deur China gemyn word. Kan jy sien, dis soos 'n Trojaanse perd. Ek meen ons is so geskroef, ons weet nie eens waar ons aan of af is nie. Ongelukkig gaan kom hierdie minerale onder die plaas akkerland boerdery voor. Akkerland boerdery besit die plase Lukin en Salaita, noordoos van Messina. Die plase was eenvoudig deur die staat onteien en die eienaars was 10% van die markwaarde van die grond aangebied. Die minister, nie adjunk of iemand laar af nie, die minister van landelike ontwikkeling en hervorming, het die eienaars van Agrand Boerdery 'n uitsettingsbevel op die 29ste maart 2019 net voor die lang naweek oorhandig, wat het vir hulle bykans onmoedig gemaak het om regshulp in te win. Die eienaars was 7 dae gegee om die plaas te ontruim. En hierdie is feite. Jy kan het gaan opsoek self. Vir meer as 'n eeuw en 'n half het wetenskaplikes die mensdom oor klimaatsverandering gewaarsku. En ek het hier so 'n lys wat ek vir julle sal gee van publikasies. Van die mees belangrike publikasies. Vir die mees veragtelike redes het regerings en besighede saamgesweer en moedswillig hierdie waarskuwings geïgnoreer toe daar nog tyd was om iets omtrent te doen. Die wetenskaplikes het duidelik hulle deel gedoen, maar hulle dan gefaal ten spyte van die media se gewilligheid om daaroor te rapporteer om met die publiek te kommunikeer. Die media het egter nie gerapporteer oor die onwilligheid van politici om wetgewing daar te sit wat klimaatsverandering sal stuit of indien die wetgewing bestaan dit uit te voer nie. Regerings het nie daan geslaag om klimaatsverandering ernstig op te neem en iets omtrent te doen nie, terwyl besighede die feite verdoesel het en verwring het sodat hulle vir oulaas die laaste geld uit die samelewing kan tap. Die skaal van die bedreiging is so oorweldigend dat het moeilik dit moeilik maak om die brutaliteit en vernietigheid daarvan te peil. Omdat binne die volgende paar dekades miljoene mense weens klimaatsverandering sal verarm, verhonger, ontwortel sal word en sal sterf en as 'n spesies sal uitsterf. Professor Frank Bierman van die politieke en omgewings beleidswetenskappe by die Verenigde Universiteit van Amsterdam voorspel dat daar tot 200 miljoen klimaatsvlugtelinge teen 2050 sal wees. Dit is 'n gruwelike onderskatting. Dit sal miljarde mense wees. Daar is 'n aanhalingie wat ek wil net aanhaal van die skrywer van The Little Prince. Hy skryf: die kwessie is nie om die toekoms te voorspel nie, dit is om dit enigstens moontlik te maak. Baie dankie.